Ons het 'n kultuur van blok. Jy weet, as jy ietsie, so ek is nie op Facebook en in wat is hierdie Twitter en TikTok. So elke nou en dan, ek het 'n my dogter is nou 19, so elke nou en dan trek sy my in 'n TikTok in. Dan kom sy daar uit die kamer uit met hierdie revelation. "Daddy, daddy, jy moet so dans. Doen jy net dit?" En dan sy trick my elke keer. Eers so ek TikTok 'n ding se wind uit. Maar ek is nie, weet so ek is nie 'n social media ou nie. Maar nou het ek al gesien as iemand op social media, as hy iets sê wat jy nie mee saamstem nie, wat doen ons? Ons blok hom. Ons blok hom. Ek wil vir jou sê, ons moet as Christene moet ons ophou, hoor mooi wat ek vandag vir julle sê. Ons moet ophou mense afskryf omdat hulle anders as ons dink, praat, doen. Want waarmee is ons besig? Ons is besig om vir onsself dan 'n klein kliek te bou. En dis nie wat ek sien my koning, my redder, Jesus Christus doen nie. Hy het daar gegaan daar waar niemand wil gaan nie. Weet julle, daai in die Joodse kultuur, laaitjies, as hulle hier van 10 af is tot op 13. Dis wanneer 'n leraar, 'n rabbi, hulle sou gaan roep het om hom te volg. Hulle het nie gekies by watse rabbi wil hulle gaan skool gaan nie. Hulle was geroep. Jesus het gegaan. Daai, weet so met ander woorde hier, weet, daai disippels, by die tyd toe hulle vis gevang het, was hulle dalk al 14, 13, 14, miskien al ouer as 13, 14, 15, 16 jaar en hulle het nog nie 'n rabbi gehad nie. Met ander woorde, hulle was so 'n bietjie outcast. Hulle was so 'n bietjie een kant toe geskuif. Jesus het gegaan. Hulle nie afgeskryf nie. Nee, o, Jesus, nee, wat as hulle nie goed is vir Haimi, Rabbi Haimi nie, gaan ek hulle nie vat nie. Hy het juis gegaan daar en hy het juis gesê, "Yes, ek is hier vir die Dirk. Vir daai Dirk Liesel van die wêreld. Bring hulle in. Bring hulle vir my. Die Petrusse, die Johannisse." Jesus het gegaan. Hy het niemand afgeskryf.